Hi vriende, dis so lekker om weer in te skakel. Ja, ons was vir 'n tydperk, het ons nie ons oordeenkings gehad nie, maar ek is so dankbaar om vir jou te sê, ons is weer terug in die normaal, so jy kan uitsien elke Woensdag 'n oordeenking. En dit gaan nie noodwendig altyd ek wees nie, maar dit gaan 'n verskeidenheid van sprekers wees, wat vir jou oordeenking gaan bring elke Woensdag. En dit is om jou te motiveer en aan te spoor op die wedloop, om jou te bemoedig op hierdie journey saam met die Here. So vanmôre se gedagte wat ek by jou wil los is, kry ons eintlik in Eksodus 35, 34, waar Moses van die berg afkom en hy moet nou met die Israeliete praat, maar hierdie ouens, hulle sien iets raak. Hulle sien raak dat Moses se vel blink. Moses se vel skitter. Hulle is eintlik in so 'n mate so bang dat hulle nie eens aan hom wil raak nie. En dit is alles as gevolg van die Here se teenwoordigheid. Toe Moses daar by 'n berg kom en die Here verby hom loop, het daai teenwoordigheid, daai almag, daai krag van God, het sy vel totaal en al verander, dat dit skitter en blink. En weet jy wat sy gedagte, toe ek het lees, wat die gedagte by my opkom, is dat baie keer wanneer ek en jy in ons stilte tyd in beweeg, wanneer ek en jy stil raak, wanneer ons ons Bybelstudie doen, wanneer ons tyd maak vir gebed, wanneer ons tyd maak net om stil te raak, dan skitter ons ook. Maar ons skitter van die binnekant af na buite toe. Ek weet nie of jy al opgelet het, wanneer jy regtig deeglik en intieme tyd saam met die Here spandeer, as jy daar opstaan, dan voel jy iewes skielik of die las ligter is, jy voel of jy meer krag het, jy voel meer energie, waar jy energieloos was voorheen. Dit is alles te doen met God se teenwoordigheid. En daarom wil ek jou regtig motiveer. Dalk moet jy hierdie week op jou berg gaan klim. Dalk moet die Here ook verby jou stap. Dalk is dit nodig om net weer in sy teenwoordigheid te kom en weer van hom te beleef en te ervaar en in te neem in ons, sodat ons kan skitter vir die wêreld. Jy sien, dit is nie, ons verander nie die wêreld deur ons woorde nie, ons verander die wêreld deur ons dade, dit wat mense sien. En wanneer mense sien dat jou verhouding reg is met God, dan gebeur daar 'n verandering in hulle lewens ook. So laat ons skitter daar buite, nie deur ons woorde nie, maar deur ons tyd saam met die Here, deur stil te raak, deur in te neem en daar buite die lig te wees. Mag die Here jou seën. Ons gesels volgende week selfde tyd. Lekker dag. Totsiens.